Moenie die woord erediens misloop nie. Sondagoggende om 11:00 op SABC 2. Om by te dra tot hierdie bediening, SMS die woord na 49724. Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons is besig om te kyk na die woorde van Jesus persoonlik aan jou en my en ons is hier in Johannes 16. Kom ek lees vir jou saam. Johannes 16 vers 6 en 7. Jesus sê vir hulle, dit lyk my julle is te hartseer oor alles wat ek vir julle gesê het. Moenie hartseer wees nie, glo my. Dit gaan glad nie so sleg wees wanneer ek weggaan nie. Inteendeel, julle gaan daarby baat vind. Dink net, as ek nie teruggaan nie, sal die spesiale helper nie na julle toe kom nie. As ek egter weggaan, sal ek hom na julle toe stuur. Hierdie woorde van Jesus voel vir my so iets soos ek wat vir my kinders sê, dis vir julle goed dat ek kantoor toe ry. Dis nou vir julle slegte nuus dat ons nie gaan speel of wat ook al nie, maar dis eintlik vir julle goed dat ek kantoor toe gaan, want as papa kantoor toe gaan, dan kry ek 'n salaris aan die einde van die maand. En dan kan ek vir ons kos koop en die huis betaal en al hierdie klas van goed. Nou vir my seentjies, nee, hulle verstaan dit nog steeds nie. Hulle sê, bly by die huis en speel. En ek sê, en waar gaan die geld vandaan kom? Hulle sê, hulle weet nie. En dis baie keer hoe ons met God werk. Ons sê, ons wil Jesus hierself hê. Of ons wil hê, hy moet al ons gebede beantwoord. Of ons wil hê, alles moet so, so en so gaan. En die Vader is slim. En hy sê, nee, Jesus moet weggaan, want dan kan ek vir julle die Heilige Gees gee. En as julle die Heilige Gees ontvang, dan ontvang julle my teenwoordigheid 24 ure 'n dag, elke dag van die week, non-stop, altyd by julle. En hier is die gedagte, ek en jy, ons is soos my kindertjies. Ons dink, ons weet beter as God. Ons dink, ons sal beter planne maak as die Here. Kom ek en jy berus by hierdie gedagte. God weet die beste. En hy het vir ons die Heilige Gees gegee. Ek dink die res van die week, kom ons praat oor die belofte van die Heilige Gees. Maar nou eers, kom ons glo die Vader, dat hy die beste weet. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, Jesus sê ons is hartseer, en hy sê dinge vir ons soos hy gaan weg, of hy vaar op hemel toe, of hy sê partykeer nee vir gebede, of dinge werk nie uit soos ek het wil hê nie. En dan dink ons, God weet nie die beste nie. Here, help ons om elke dag te weet, te besef, te glo. U weet die beste. U doen vir ons net wat goed is. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Goed gaan, sien jou weer.